Het jy geweet, God kies baie keer doodgewone mense? Het jy al 'n klein hondjie, 'n baba hondjie gekry, of so ietsie wat jy so graag net vir jou maatjies wil wys? Of as iemand vir jou 'n baie snaakse grappie op WhatsApp aanstuur, dan wil jy dit met nog mense deel. Hulle moet saam met jou lag. Maar dink gou, toe Jesus gebore is, toe was dit nie vir die konings of vir die belangrikste mense wat hy dit gaan vertel het nie. Hy sê dit heel eerste vir die herders. Nou ouens, in daardie tyd was die herders die minste belangrike mense van die samelewing. Hulle was sommer daar in die veld, hulle daar buite gebly en skape opgepas. Maar God het heel eerste hierdie engele gestuur om vir hulle die goeie nuus te gaan gee, dat Jesus gebore is, want niemand is vir God onbelangrik nie. Kom ons lees daai storie bietjie in Lukas 2. Daar was skaapwagters in daardie omgewing wat in die oop veld gebly en in die nag oor hulle skape wag gehou het. Met een staan daar 'n engel van die Here by hulle, en die heerlikheid van die Here het rondom hulle geskyn. Hulle het baie groot geskrik. Toe sê die engel vir hulle: moenie bang wees nie, want kyk, ek bring vir julle goeie tyding van groot blydskap wat vir die hele volk bestem is. Vandag is daar vir julle in die stad van Dawid die verlosser gebore, Christus, die Here. En dit is vir julle die teken. Julle sal 'n kindjie vind wat in doeke toegedraai is en in 'n krib lê. Die engele vertel vir die herders die nuus waarvoor almal so lank gewag het. Dan hardloop hulle Bethlehem toe, hulle gaan kry die kindjie in die krib en gaan begin vir almal vertel. Hulle is die minste belangrike mense van die samelewing wat die mees belangrike nuus gaan versprei. Ek wonder, waarvoor dink jy het God jou geroep? As hy die herders kon gebruik om hierdie belangrike nuus te dra, wat is dit wat jy na die wêreld toe moet bring? Kom ons bid daarvoor. Here Jesus, dankie dat U van gewone mense hou, soos herders en soos ek. Help my om te onthou dat U my sien en my liefhet, al voel ek soms klein of onbelangrik. Amen. Dankie julle.